Die verhaal van Jakob lees soos 'n moderne seepie. Daar's allerhande intriges, daar's korrupsie, daar is wandade, allerhande sulke tipe goed wat daar ter sprake kom. Maar daar's ook die punt wat ons van lees in Genesis 28 vers 15, waar God vir Jakob beloof: "Ek is by jou en ek sal jou beskerm waar jy ook al gaan. Ek sal jou na hierdie land toe terugbring. Ek sal jou nie in die steek laat nie. Ek sal doen wat ek jou beloof het." Jakob is op pad na sy oom Laban se gebied toe. Dis ver van sy ouer huis af. Hy is besig om weg te kom daar van sy broer Esau af, by wie hy pas die eersgeboortereg ontneem het op 'n manier, en aan die ander kant ook stuur sy pa hom juis soontoe sodat hy met 'n nie-kanaanitiese vrou sou kon trou. Die punt waaroor dit gaan is, in hierdie vreemde situasie waarin hy is, waar hy nie seker is van sy toekoms nie, kan hy van een ding seker wees, en dis God wat aan hom verskyn en vir hom sê: "Ek sal jou nie in die steek laat nie." Ons het nog steeds die Bybel as die woord van God. En hierdie Bybel, hierdie God, deur sy Bybel, deur die werking van die Heilige Gees, kom verseker vir jou ook, wat ook al jou vreemde situasie waarin jy nou al mag wees, verseker God vir jou: "Ek sal jou nie in die steek laat nie." Dis nog dieselfde God van Jakob. Dis ook jou God. Leef geïnspireerd.